Jy staan in afsondering met chaos om jou. Daar's 'n tekort aan personeel en jy moet soms buite jou bestek van die praktyk optree. Jy is 'n engel, hoogs gekwalifiseer, opgelei en professioneel, geklee in jou verpleeguniform. Jy offer jou gesondheid tydens hierdie pandemie op en daarom sal jy altyd 'n ereplek in ons gedagtes behou. Gee vandag nog erkenning aan 'n verpleegkundige deur hom of haar te nomineer vir die verpleegster toekenning.